Hallo weer en welkom hier bij ons Verdenkingtijd saam. Dit is Decembertijd, dit is Kersfeesttijd, die tijd wat ons saam vier Jesus' komst af aarde toe. Nou, ek wonder ook altijd, hoekom het Jesus af aarde toe gekom? Daar is soveel redes eindelijk in die skrif wat hij ons kom leer. En vandaag kyk ons na een gedeelte uit Lukas 4 uit, vir een van die grootste en mooiste redes hoekom Jesus gekom het. Ons lees eerst vers 18 tot 19, hy sê, die Gees van die Here is op mij, omdat hij mij aangesteld het om die goeie nuus vir armes aan te kondig. Hij heeft mij gestuur om aan te kondig dat gevangenes vrygelaat sal word, dat blindes sal sien, dat die onderdruktes bevry sal word en dat hulle verdrukkers en dat die tijd van die Here se goedheid gekom het. En dan ook Lukas 4 vers 42 tot 43 sê, vroeg die volgende morgen het Jesus na die verlate plek vertrek. Die skares het ooral na hom gesoek. En toe hulle hom uiteindelik kry, het hulle hom gesmeek om hulle nie te verlaat nie, maar hy het geantwoord, ek moet die goeie nuus van die koningsheerskappy van God in ander plekke ook verkondig, want dit is waarvoor ek gestuur is. Nou, dit is altyd so lekker om goeie nuus te hoor. Kom ons sê, jy kry iemand gee jou verhoging, iemand kom gee vir jou geld, jy kry 'n nuwe huis, jy kry 'n nuwe kar, wat iets goed gebeur in jou familie, dit is altyd so lekker om goeie nuus te ontvang. Maar ek dink mense by ver die beste en die beste nuus wat ek en jy kan ontvang is die feit dat Jesus gekom het om my en jou vry te maak, dat hy gekom het om vir my en jou lewe en lewe in oorvloed te gee, dat hy gekom het vir ons die ewige lewe te kan ontvang. Dit is die beste nuus, dat ons hoef nie meer vasgevang te wees in sonde nie, dat hy ons lief het. Dit is sulke goeie nuus. En dis juist hoekom Jesus gekom het af aarde toe, dat hy daai goeie nuus kan verkondig aan almal om hom, en dat mense gegaan het en daai nuus dan verder verkondig het in die wêreld. En dis hoekom Jesus gekom het. En hoe wonderlik is het net om te weet dat Jesus gekom het vir dit nie. Hy het gekom om ons die goeie nuus te kan gee, dat ons kan 'n hoop hê in hierdie lewe, dat ons kan sien daar's 'n toekoms en dat ons kan weet uit alles uit gaan ons okay wees, want Jesus het daai nuus kom verkondig. So, die vraag vandag wat ek vir jou het, het jy al die goeie nuus gehoor? Weet jy dat God jou lief het? Weet jy dat God genade vir jou lewe het? Weet jy dat God vir jou tweede, derde, tiende, twintigste, duisend kansen vir jou het? Weet jy dat Jesus gekom het vir jou en vir my en vir almal op aarde? Weet jy dit? Glooi in die goeie nuus? Hy het gekom om dit te verkondig. En as jy dit alreeds ontvang het in jou lewe en jy die goeie nuus gehoor, hoe verkondig jy dit dan ook verder aan die mense om jou? Want glo my, daar is soveel mense wat nodig het om het te hoor, om die goeie nuus te hoor, dat Jesus hulle ook lief het, en dat hy ook 'n plan het vir hulle lewe. Kom ons bid ook hierdie vandag saam, dat God ons sal help om die goeie nuus dan te verkondig. Ons Hemelse Vader, Here, dankie dat U gekom het en goeie nuus kom gee het, dat U ons lief het, dat U 'n plan het vir ons, en dat U soveel droom oor ons lewe. En Here, ek bid vir elkeen wat vandag luister, wat nog hierdie goeie nuus ontvang het nie. Here, mag hulle hoor vandag hoe U vir hulle sê, U is lief vir hulle, U is 'n goeie vader vir hulle, en dat U alles goed beplan het vir hulle lewe. Maak nie saak hoe moeilik dit gaan nie. En dan ook, Here, vir elkeen wat alreeds die goeie nuus ontvang het, bid ek dat hulle die goeie nuus sal verder vat, vir al die mense daar buite wat nodig het om het te hoor, en dat ons nie sal skaam wees vir die goeie nuus nie, maar dat ons dit sal aanhou uitdra na die buitekant toe. Here, want hierdie wêreld het goeie nuus nodig. Hierdie wêreld het die beste nuus nodig. En dit is Jesus. Dankie daarvoor, Here, ook vandag. In Jesus naam kom bid en vra ons dit. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het. Mag die goeie nuus saam met jou wees vandag en vorentoe gaan. Tot ons jou weer sien, goed gaan. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.